Dit is 'n adventskalender. En dis Dis Borduur. Kruissteek as ek my Kruissteek. As ek my nou nie, dit is inderdaad met die hand gekruissteek. Okay. Okay. Dit is Dis baie mooi. En dan maak jy nou goedjies hier allerlei vas. goedjies, né? Jy kan nou Soos 'n toffie ja, of 'n ding. Of 'n diamant oorbel vir die mans wat luister of wat ook al. Maar is dit nie die mooiste baie mooi. mooiste ding nie? Ek en Joe is nou nie kruisstekers nie. Nee, glad nie. Nee, dis 'n wonder ek het deurgekom op skool. Ek dink daai eerste steek wat ek gee Was mis. Toe vat die My juffrou haar steke kruis val. en daar gaan sy. Jep, my steke val. My steke tel nie. Maar ons is by 'n plek waar die mooiste goed is, Mooiste nie? goed. Onthou goed. Onthou goed. Ja. En hoe sê hulle nou weer in Afrikaans? Nostalgie. Nostalgie, ou goed is hou goed. Ja. Is jy moet saamkom, hier is die mooiste goed. En het jy wou vir my daar 'n ding Okay, ek wys? wil hier wys. Kyk gou hier. Dis 'n Wag nou laat ek o, hy gaan daar val die MMO amper deur die venster. Okay. Ingrid, is jy okay? Ingrid, kyk gou hoe mooi is dit. Dis 'n koekoeklok. Dis 'n regte Egte is 'n koekoeklok. Met 'n Ek weet nou nie of hier 'n voël uitkom nie, maar Dit is die mooiste. ons gaan ondersoek instel ons gaan ondersoek instel. oor kruissteke en Ons gaan beyond kruissteek en koekoeklokke. Ja, voële in koekklokke. Soms kruip sekere plekke so diep in jou hart in en jy dink, "Jesla, dit kan nie mooier nie." En dan het party mense eenvoudig die gawe om dieselfde plek of dieselfde konsep te vat en dit nog beter te maak of beyond te gaan. Ons kuier hierso by Christina Boom van Beyond. Maar ek span nou die kar voor die perde in. So voor ons oor Beyond gesels, kom ons stap so 'n bietjie terug en jy vertel vir ons van jouself, hoe jy hier beland het, wat jou passie hier is. Oké, waar moet ik beginnen? Oké, ik heb in een huishoud groot geworden waar mijn ma die absolute gave, is dat die regte woord, gehad het om met die wat sy gehad het, wat soms nie baie was nie, die mooiste tafelsettings te doen en die mooiste design en so. Dit was 'n groot inspirasie vir my. So jy het van kleins af hierdie liefde vir mooi maak. Ja. Ja. Het jy van ek weet baie, ek was een van daai mense en toe draai ek om toe ek groter was, wat toe ek jonger was, 'n tiener was, nie die goed in my ma se huis kon verdra het nie, want dit was oudtyds. Nou wens ek het alles gehou. Het jy maar altyd van ouer goed gehou? Ek het. Ek dink dit het ook die rol soos my ma dit altyd, hoe sê mense dit in Afrikaans, geplace het. Dat dit het daai gevoel gegee van die nuwe en die ou, of die ou en die nuwe saam, wat heel iets nuuts vir ons gewys het. En dit was vir my 'n baie mooi gevoel oor die hele manier hoe sy dit gedoen het. Ja, want die twee kan jy kan hulle saam gebruik. Hulle kan 'n eenheid vorm. Vir die van julle wat nou die gesig herken het, jy het second hand concept store begin. En dit is waar ons nou uiteindelik later by Beyond gaan draai. Waar het die idee vandaan gekom? Ek is 'n designer en ek was in baie huise. En ek het gesien wat baie, baie mense of stoor in hulle garages en nooit gebruik nie, of weggooi, of basies nie weet wat hulle moet doen met die goed. En second hand het vir baie mense daai gevoel dat dit oud en vuil is en so 'n plekkie waar jy moet soek na iets of so. So dis waar die idee gebore is dat ek iets wil in die lewe bring om vir die mense te wys jy kan dit ook so doen. Jy kan dit so display. Ja. Jy kan dit inderdaad nog gebruik. Maar jy help mense amper soort van om vir hulle te wys hoe nuwe lewe in ouer goed te plaas. En of jy dit nou tweedehands wil noem en of jy dit nou vintage wil noem, ek weet vintage is die buzzword, dis baie meer in as tweedehands. Ek was gedurig in second hand concept store en ek het al die mooiste goed daar gekry. Waar kom dit alles vandaan? Waar kry julle die goed? Dit is waar mense nou begin om, as hulle sê verhuis of as hulle kleiner wil maak of so, waar hulle besluit ek het dit nie meer nodig in my lewe nie, en dan bring hulle dit na ons toe en dan maak ons 'n aanbod vir hulle. Want dit is tog ook baie belangrik veral binne die era waar ons leef, hierdie absolute consumerism, dat 'n mens eerder dit gebruik wat weer daar is, as wat jy net aanhou maak en net nog meer 'n probleem in die omgewing veroorsaak. Ja, want ek meen al hierdie goed is al gemaak. Die materiaal is gebruik. So dit is al, daar het ure ingegaan in die design. Daar is hierdie materiaal wat verwerk is ensovoorts. So dit staan by baie mense net in die kaste en hulle weet nie. Soms is dit seker moeilik om te besluit, want daar is so 'n persoonlike hegting aan iets. Daar sit dikwels sentimentele waarde aan. Ja. Ja. So, maar ek dink ons moet in ons lewe net kyk, wat het ek regtig nodig in my lewe? Wat mag gaan en dat ander mense dit kan gebruik. Want dis juist waar dit vir my so wonderlik maak, en ek dink as mense nie weet hoeveel vreugde iets wat dalk in hulle kas staan en hulle nie gebruik nie, vir iemand anders gaan veroorsaak, dan gaan jy soveel makliker sê, oké, kom, ek vat dit en iemand anders put genot daaruit. Vind jy Windhoek as gemeenskap raak toenemend meer oop vir die idee van recycling en vintage ensovoorts? Ja, maar daar is ook nog verbetering vorentoe. Verseker, nee, verseker. Ja. Nee, daar is regtig, ek dink En ek hoop ek het dit met hierdie konsep van ons vir die mense gewys. Dit is nie 'n slegte ding as jy weer iets gebruik wat iemand anders te gebruik het. Natuurlik nie. Want soms lyk dit nie eers asof dit gebruik was. Wel, hierdie is in absoluut perfekte toestand, nê? En in elk geval, jy kry nie meer deesdae sulke goed nie. Toe ek dit nou net optel, toe voel ek hoe lekker swaar en solid dit is, nê? 'n Vergange era van kwaliteit wat 'n mens nie sommer deesdae meer kry nie. Nee, ongelukkig nie. Nee. Toe jy Second Hand Concept Store begin het, het jy gedink dit gaan so groot sukses wees? Ek het geen idee gehad wat dit gaan word nie. Regtig, dit was net 'n idee wat ek gedink het, kom ek probeer dit. Kom ek kyk wat daar uitkom. Ek het geen idee gehad nie. Wel, ons is maar te dankbaar jy was dapper genoeg om te sê, kom, ek doen iets, al is ek nie heel seker wat ek doen nie, want dit groei. Maar ons gaan meer oor Beyond en waar jy in Beyond op pad is, verder met Christina gesels en Henry gaan daai gesprek voer. Joe het gesels oor die gister en ek gesels oor die vandag en ons sit in die mooiste plek. Voor die kamera nou begin rol het, het ek vir Christina gesê sy het my huis van my gevat. Dit is 'n verskriklik mooi huis, dis in Hugo Haanstraat. Hoe buiten dat ek dit nou gesien het, het jy dit ook gesien? Wat het julle was by Groenekrans wat ook daai ou vibe gee wat pas by jou mooi goedjies. Ja. Maar hoe het julle nou hier beland, hier in my huis? Ek het hierdie huis al lank al gesien, net soos jy. En ek het gedink, omdat dit so 'n ou plek is, 'n ou huis, jy kon sien, daar was lank niks gedoen by die huis nie. Dis hoekom ek gedink het, dit is so 'n mooi feeling. Ja. En ja, dit gee 'n gevoel, nee. Ja. Ja, en dan het ons begin hier, so dan het ons al die mure binne uitgehaal, ceilings afgehaal, was very excited oor die Oregon Pine. Ja. Ja, en dan het ons, ek het nog altyd gehou van hierdie skuur feeling. Ja. En dis hoekom ons die vensters ook ontwerp het, net vir spesifiek vir dit. Ja. Het jy alles ontwerp of? Ja. En dit is ek wens ek kan vir julle, Ingrid moet nou maar overlys doen om te sien hoe mooi lyk die vloere en die goed. Wat het julle laat besluit om weg te trek waar julle was? Was dit tipe van 'n nuwe begin? Het julle te groot geword of? Alles eintlik. Ek het ek wou of die idee, die vision wat ek gehad het was dat ons 'n plek het waar ons ook kunstenaars van Namibië kan inkry. Ja. En al doen hulle net 10 of 20 stukkies of so, dit gaan nie oor die quantities. Ja. Dit gaan oor die kwaliteit wat hulle doen. Ja. En dat hulle 'n platform het, En nee? dat hulle 'n platform het, ja. Nou watse kunstenaars het, daar's die mooiste skape wat ek ook wens ek kan vir julle wys. Vertel 'n bietjie van die, want daar's keramiekkunstenaar. Vertel ons daar gou eers oor haar. Ja, dit is Dawn. Sy is 'n quantity surveyor. Ja. En sy doen hierdie nou in haar Vrye tyd, vrye ja. tyd. En ja, en sy, dit is vir haar die outlet wat sy nodig het om haar kunst, hoe sê mense, kunsterige Haar liefde vir kuns uit te haar leef, kuns, ja, nee, want ja. ek dink quantity surveying is baie structured. Yes, extremely. Ja, en syfers en sulke goeders, somme en goed. Okay, en dan het ek ook gesien iemand waaroor ek mal is, die sakke. Van wie is dit nou weer? Dis is So Good Namibia. So dit is 'n inisiatief waar vrouens wat in Katutura bly, hulle kry materiaal en hulle maak hierdie sakke dan. So dis 'n inkomste vir hulle. Vir hulle, ja. Ja, so die designs wat julle sien is van die Is vrouens. alles van dit is Hulle rarig kry mooi. so 'n pakkie samples Ja. of materiaal en dan maak hulle dit self. Wow. Is daar nog iemand buiten hulle nou, buiten Dawn en Sue Namibia? Is Ja, daar nog ander? ons het nog Laura wat die makramee doen. Oh, wat baie gewild is nou, kom ek agter. Ja. Is die idee dat julle jy het toch gesê van nuwe kunstenaars, hier's 'n kwaliteit aan Beyond. Ek dink net ons moet dit baie duidelik maak. Dis nie 'n second-hand konsep, skep die idee, dis tweedehands, maar dit is gebruik, maar dit is nog steeds hoë kwaliteit, nê? Nee? Ja. En dit is wat my idee was met Beyond, dat ons nog meer daai Ja, dis 'n stappie hoër. 'n stappie hoër om dit wat ek altyd eintlik in die produkte al gesien het, dat ons dit bietjie meer kan wys vir die mense. Ja. En vir die display is heel anders te hierso. Totaal anders. Ja, dit is nie net 'n tweedehandse winkel nie. Nee. Inteendeel glad nie. Ja. Is daar kan jy vir my deel watter ding in hierdie plek, want hier is soveel mooi goed, is jou gunsteling? Is daar baie? Dis Hou jy van koppies en pierings, want hier's baie. Stel, Ja. ek kyk hoe mooi is die, my ma het so stel gehad. Ja. Dit is so moeilik om te sê, want ons kry so mooi goed in. So dit is regtig vir my te sê daai is nou die mooiste of so, dit is regtig mooi. Jy het baie duidelik, Christina, jy het 'n oog. Dis baie spesiale mense wat daai oog het. So jy sien iets mooi en ek dink, jy kan my nou reghelp as dit nie so is nie. Jy sien, as jy iets sien, dan sien jy klaar hoe gaan jy dit uitstal en mooi sit en alles. Gee 'n bietjie 'n wenk as mense nou 'n kerstafel moet pak. En hulle is nou oorweldig want hulle dink nou hoe gaan hulle dit nou alles doen? Het jy nie 'n paar wenke vir dit moet bont wees of kies net, sorg net dat daar 'n middel, iets in die middel is, of watse wenke kan jy gee? So as jy nou jou kerstafel, het jy nou al jou kerstafel in jou kop opgemaak? Ja. Okay, dit is waar ek begin altyd is, watse crockery vat ek? Okay. Ek het nou nie die Afrikaans. Nee, dis reg. Jou breekgoed, jou borde en goed, jou borde. Daarmee begin jy. Dan het jy al 'n kleur of jy het al 'n theme. Okay. So, en daarmee dan kyk jy, wil ek 'n tafeldoek sit of nie, want jy kan al twee doen. Dit hoef nie 'n tafeldoek te wees nie. Ja. En dan kyk jy, wat se glase sit ek daarby. En dan eintlik eers kom die decoration. Ja, so en mens laat jou lei, nê? Ja. En Ja, jy kyk hoe lyk dit nou en wat kan jy bysit. Iets wat ek nou ook baie graag vir jou wil vra. In jou huis, is jy 'n versamelaar? Is jy self iemand wat Glad nie. Glad nie? Nee. Ek kan dit nie glo nie. So as jy iets okay, dis 'n ander vraag. Elke keer as ek in sulke plekke instap, nee, Christina, dan dink ek, okay, hierdie sou ek nou gehou het by my huis, hierdie sou ek gehou. Is jy so of nie? Nee. Ek is eintlik 'n minimalist. Regtig? Ja. So jou huis is nie vol Nee. goedertjies nie. Nee. Nou Christina, waar kom hierdie dan nou vandaan? Is dit die ander sy van jou? Dit is die ander sy van my, want ek sien hierdie mooi goed. Ja. En dan wil ek lewe gee vir dit. Ja. So ek het van hierdie kaste het ek in garages gesien wat so ergens weggesteek was. En ja, ek meen as ons uitpak, as mense nou iets vir ons bring, dan kry ek al 'n gevoel vir dit. So Is daar ek wil nou vra, ek weet dis 'n baie moeilike vraag. So mense bring basies vir jou, want ek en jou is geweldig sentimenteel. So ons sal 'n klip of 'n ding vat want dit herinner ons aan iets en daar's 'n storie. So my huis is en Josen is nie minimalisties nie. Dit is net mooi die teenoorgestelde van dit. Maar mense bring basies vir jou 'n box memories. Voel dit vir jou partykeer, maar jy wil nou sê nee, ons kan nou nie hierdie goed vat nie. Jy het tog seker 'n vereiste? Ja. Dis eintlik wat ek wil vra. Ja. Nee, ons vat nie alles nie. Ja. So ons gaan ons pak uit en dan begin ons kyk wat kan ons verkoop ook. Ja. En wat is die kwaliteit van die produkte? Ja. So ons vat geen plastiek of sulke goeders wat O, okay. so. Ja. Ja. Is mense obviously is die winkel 'n sukses, anders sal jy nou nie hiernatoe getrek het nie, maar ek dalk het jou dit nou al vir jou gevra. Maar kom mense, ek weet nie of ek ouer raak, dat jy wil meer teruggaan. Soos moet jy groot geword. Soos ek nou gesê het van hierdie koppies, ek is nou skoon hartseer want ek sien nou regtig my ma en Otavie in die sitkamer met die koppies. Dat mense al hoe meer teruggaan na daai nostalgie, na die ou tyd. Ja, ek dink dit is dit en daai na 'n lewe wat nie meer so hektiek is nie. Ja. En dit speel saam. Ja. Dat die Want jy neem bietjie meer tyd vir dit wat jy op die tafel sit. Dit is nie net 'n bord wat gesit word. Iets wat jy sommer net, dit is Ja. half 'n occasion, hè? Ja. Ja. Is daar sekere goed wat meer gewild is as ander? Hier is vreeslik baie breekgoed, die mooiste stelle. Is dit iets wat baie gewild is onder julle kliënte? Wat jy sou sê as hulle nou moet kom kies hier, dan sal hulle gaan vir breekware. Dit is so verskillend. Is dit? Ja, dit is so verskillend. So elke ou het nou maar sy ene. Ja. Is daar mense wat soos ek wat hier inkom en sê, ek onthou nou, ek het nou 'n eetstel ook daar aan die ander kant gesien. Wat ek het een van die borde, maar hy het nou 'n chip in. Hy sal nou nie, maar ek hou hom. Hy moet net, want dit laat dink my ook aan my ouer huis. Is daar 'n spesifieke glase of sulke goed wat jy, dis wat ek wil weet vra. As jy by jou huis jou tafel dek, Christina, as dit ou goed, sê nou maar uit jou ma, want jy het gesê jou ma het 'n groot rol gespeel in daai liefde. Dek jy met haar goed of koop jy vir jou moderne nuwe goed? Ek het al twee. Is dit so? Ja. En mens kan dit meng, nê? Ja, jy kan dit meng. Jy hoef nie net een stel te hê. Nee. Ek dink dis ook belangrik dat mense dit besef. Ja. En verskillende stelle se borde. Ja. Jy kan dit so doen, né? Ja, jy kan dit doen. Ek meen jy moet dan bietjie kyk, passiekleur of so, dat dit nie te gewild lyk. Ja. Maar as jy dit ook heel bont wil hê, Ja. who's stopping you? Ja, soos ek en jou. Ja, maar ek meen as dit julle persoonlikheid is, dan is dit mos mooi as julle dit uitlewe. En ek dink ook jy moet iets van jouself in 'n tafel sit, nê? Nee. Ja. Planne vir Beyond, want Beyond is 'n woord wat ver strek. Watse planne het julle nog hier, Christina? Ons gaan workshops hou. Ons gaan workshops met wat nou? Met van die kunstenaars of byvoorbeeld van die kunstenaars, sodat 'n mens ook daai gevoel kry vir die pottery. Ja, deel word van dit, ja. Ja. Okay. En seker nog goed is, julle gaan nie nog uitbrei nie, want hier is nog ander geboue, maar ek neem aan die workshops kom daar, nê? Nee. Ja. Hier is dit vir nou eers. Ja. So. Ja. Sê gou, ter afsluiting, watse tye is julle oop en watse dae? Maandag tot Vrydag van 9 tot 5 uur. Okay. En Saterdag van 9 tot 12. Okay. Maak julle toe oor die Kerstyd? Ja, ons maak op die 20ste. Okay. En dan in Januarie, wanneer is julle weer oop? Ons begin die 7de. Die 7de. Okay, daar het julle dit. As jy nie iets hier kry wat jou laat terugverlang of goeie onthous gee nie, ek weet nie, ek dink dan is jy by die verkeerde plek. Dit was so lekker om hier by jou te kuier in my huis. Baie, baie dankie. Dis pragtig hier. Jou is my probleem dat ons klein karretjies ry. Baie, baie, maar 'n mens kan, weet jy hoeveel kan mens in 'n klein karretjie van hulle? Ja. Handgemaak, absoluut pragtig. Kyk, ek is nou sommer behoorlik in die kersluim. So ek vir gou hierdie een. Wat het jy daar? Wat het jy daar wat mooi is? Dis nog, kyk hoe mooi is dit. Dis alles by Beyond. Alles by Beyond. Is dit nie mooi nie? En jy gaan definitief iets kry wat jou laat onthou van jou ma se kombuis, ek het nou al my ma se teestel hier gesien, ek het 'n bak gesien daar agter. Ja, ek hoop jy gaan vuislaan oor daai bak nie, want ek het een daar by die toonbank, maar jy gaan iets kry. Kom Beyond toe, julle moes al hier gewees het. En jy kan al jou kersinkopies hier doen. Hier is iets vir alles en almal.